dit gaan om vanoggend saam ons geloof te bely in die vorm van die apostoliese geloofsbelijdenis. Nou die wonderlike ding is, as ons hierdie woorde opsê, weet ons dat gelowiges van die begin af, deur die eeue tot by ons eie dag, hierdie woorde op hulle lippe geneem het. En ook vandag op hierdie Sondag, dat daar miljoene ter miljoene gelowiges reg oor die wêreld, in verskillende kerke, op verskillende kontinente, verskillende lande, en ook hier in ons eie land, verskillende stede, verskillende dorpe, en selfs ja, in ons eie dorp, hierdie woorde vanoggend sê. En wanneer ons dit dan doen, wanneer ons geloof bely, wanneer ons verklaar met broers en susters saam in die gemeente, dat ons inderdaad in God drie-enig glo, echo hierdie woorde deur die ganse wêreld, deur die ganse tyd, en weet ons dat hierdie woorde wat ons verklaar, dat ons saam met dit, saam met die liggaam van Christus, deur die eeue en deur die wêreld wat vandag volbring. So ek wil jy uitnooi om saam met die woorde op te sê, en sodoende ook dan ons geloof te bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter einde wedergeboren, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te glorie, nie wat nog lewe, nie die wat reeds gesterf. En ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Gemeente, ons skriflesing vanoggend kom uit die Evangelie van Lukas. Ons gaan saam lees uit Lukas 15, verse 1 tot 10. En weer eens, as ons vanoggend hierdie woorde lees, dis die leesrustige teks wat voorgeskryf is vir die week, weet ons ook dat ons dit saam met gelowiges reg oor die wêreld lees. En voordat wat 'n paar weke terug in my buiteland gewees, en my vrou Angelique het 'n diens gelei, en ook die leesrustige teks gepreek. Wat gebeur het, is in Amerika gewees in die tye uit die aard van die saak, is ons voor hulle en sy het 'n aanddiens gelei, en ek was die oggend in die oggenddiens, en presies dieselfde tyd wat sy in die gemeente die teks gelees het, was ek aan die ander kant, kan my sê, van die aardbol, in die gemeente, ons ook daar die teks gelees. En ek dink dis die wonderlike ding van as ons die leesrustige teks ook kan volg en lees, weet ons dat ons saam met gelowiges reg in die wêreld vanoggend hoor wat God vir ons in die teks wil sê. Goed, so Lukas 15 verse 1 tot 10. Voordat ons maak, kom ons sluit die oë. Here, baie dankie vir die voorreg om vanoggend uit u woord uit te lees en te hoor wat u vir ons te sê. Here, ek vra vanoggend dat u asseblief ons ore, maar bovenal ons harte sal oopmaak. Spreek, Here, ons u dienaars luister. Amen. Goed, so Lukas 15 verse 1 tot 10. Die opskrif, die verlore, die gelykenis van die verlore skaap. Ons gaan twee gelykenisse lees, die gelykenis van die verlore skaap, en dan die gelykenis van die verlore minstig. Goed, vers 5. Die tollenaars en sondaars het almal die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. Hierteen het die fariseërs en die skrifgeleerdes beswaar gemaak en gesê, hierdie man ontvang sondaars en eet self saam met hulle. Toe vertel Jesus vir hulle hierdie gelykenis. Sien nou een van julle het 100 skape en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy
99 in die veld staan en gaan agter die een aan wat weg is, totdat hy hom kry. En as hy hom kry, is hy bly en tel hom op sy skouers. As hy by die huis kom, roep hy sy vriende en bure by mekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap wat weg was weer gekry. Ek sê vir julle, net so sal daar in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat omkeer, eerder as oor 99 mense wat reg doen en nie bekering nodig het nie. Die gelykenis van die verlore muntstuk. Of watter vrou wat 10 silwer muntstukke het en een raak weg, steek nie 'n lamp op en vee die huis uit en soek sorgvuldig totdat sy dit kry. En as sy dit kry, roep sy haar vriendinne en buurvrou by mekaar en sê, wees saam met my bly, want ek het my geld wat weggeraak het, weer gekry. Ek sê vir julle, net so is daar blydskap onder die engele van God oor een sondaar wat omkeer. So ver. Gemeente, so die tekst wat ons vanoggend gelees het uit Lukas 15 uit, is eintlik, daar word eintlik in hierdie gedeelte 3 gelykenisse vertel. Die gelykenis van die verlore skaap, die gelykenis van die verlore muntstuk, en dan ook die gelykenis van die verlore seun, die gedeelte wat net op hierdie gedeelte volg. Maar die leesers teks soos gesê vanoggend fokus op die eerste 2. En ek dink dis bitter interessant, veral dan soos hierdie 2 ook dan saam lees. En dit is wat ek dink ons toch 'n bietjie oor gaan nadink. Nou, as ons die Lukas evangelie lees, sien ons dat Jesus op reis is. So hy is besig om te beweeg van Galilea na Jerusalem. En soos hy stap, soos hy beweeg, oral waar hy kom, praat hy met mense, en hy ontmoet met mense, en leer hy ook van mense. Hy praat van die koninkryk van God, wat aan die koms is, en daar is dan ook 'n oproep, wat hy keer op keer maak, dat mense self moet bekeer. Nou interessant, as mens na die Grieks gaan kyk en die woord bekeer, is dit belangrik om te besef wat hiermee bedoel word. So, die van julle wat dalk Stellenbosch ken, en dalk miskien is al studente, of miskien het nie van julle studente daar op die universiteit, maar ons 'n koshuis met die naam Metanoia. Seker het julle al het woord gehoor, miskien ook so in die kerk, maar hierdie woord Metanoia is wat vertaal word met bekering. En wanneer die Bybel hier praat van bekering, is dit bitter interessant wat te doen. Metanoia is letterlik om anders te dink, om ons gedagtes te draai, om ons harte te verander, en sodoende ook dan anders te begin lewe. So soos Jesus sy boodskap verkondig, vir hulle leer, skrifte uitlê, en ook vertel van die koninkryk van God, vra dit dan vir die mense wat luister, om anders te begin dink, beide oor die wêreld, maar veral ook oor onsself, en dan ook anders te begin leef. Jesus leer dan ook vir die mense wat dit beteken, om anders te dink en te leef, en hoe Jesus dit doen, is deur die vertelling van gelykenisse, verhale, wat elke keer dan 'n boodskap word. En so leer ons ook dan vir Jesus ken, Jesus as storieverteller, Jesus wat deur gelykenisse en verhale, waarmee mense so hulle self insien, en dit was dalk nie, ek sal miskien nou daarby kom, iets van God se koninkryk en God se hart, ook dan vir die mens leer ken. Nou ons lees dan in die stuk, so Jesus is aan die reis van Galilea af na Jerusalem, en dan kom hy op 'n sekere plek en hy begin vir hulle leer, en ons lees dan dat al die tollenaars en sondaars het nader gekom om na Jesus te luister. Nou die Lukas skrywer hou baie van om oordrewe wyse te stel. So hy sê al die sondaars en tollenaars het saamgekom. En ons kan dink wat daarmee bedoel, dit was 'n groot massa mense wat nie net na Jesus geluister het, ons lees egter self in die teks dat hulle saam met Jesus gestap het, saam met Jesus gereis het, en aan Jesus se lippe gegaan het om te hoor wat hy gesê het. Nou, dit is belangrik om te besef dat die tollenaars en sondaars, deurdat die Lukas skrywer dit sê, probeer hy ook dan vir ons sê dat dit nie noodwendig wat dan in daai samelewing ook dan as die roem van die samelewing. Inteendeel, die
tollenaars byvoorbeeld was 'n veragte deel van die samelewing gewees. Hulle is gesien as skelms en skarwinkels. En dit is inderdaad dan hierdie mense wat Jesus vergader het en geluister het wat Jesus sê, aan Jesus se lippe gehang het, die ook dan gehoor het met die oproep tot bekering, om anders te dink en anders te begin leef. Nou, as mens aan die een kant die Lukas skrywer praat van die sondaars, tollenaars, aan die ander kant ons die fariseërs en die skrifgeleerdes. Ons kan nie eintlik 'n groter kontras eintlik tussen hierdie twee groepe. So die massas wat daar staan om na Jesus te luister, so aan die een kant en aan die ander kant het ons die fariseërs en die skrifgeleerdes. Nou, hulle was, soos ons goed weet, die godsdienstige leiers van die dag gewees. Hulle het dag en nag spandeer om die skrifte te lees en te oordink. Daar was 'n groot kloof tussen hulle en die res van die mense gewees. Veral dan ook die wat gesien is, veral ook aan hulle, as die sondaars en die mense wat eintlik nie deel van God se mense is nie. En dat is die scheiding gewees. Die tollenaars, die fariseërs en die skrifgeleerdes nie met die res gemeng nie. Inteendeel, hulle het hulle self afgesonder. Hulle het een kant gaan, amper op 'n half hoog heilige manier, en dan het hulle daar godsdienst bedryf. Ons lees dan dat hulle sien wat Jesus doen, en dadelik uit die aard van die saak is hulle ontstel en geïrriteerd. En hulle morrel dan by hulle self en sê, hierdie man Jesus, wat ook 'n rabbi is, wat ook praat in die naam van God, 'n gesant van God is, en selfs sê dat hy die seun van God is. Hierdie persoon hou homself op met, spandeer tyd met, en bovenal, ek wat vir hulle die verskriklikste is eet saam, sit om 'n tafel met diegene wat hulle kan sien, as mense wat nie eintlik werd is om dit te doen, die sondaars van die tyd, die massies. Want dit is inderdaad, soos ons dan lees, wat Jesus gedoen het. Hy het nie net die mense geleer, die oproep gemaak, dat mense self moet bekeer, en hy tyd saam met hulle spandeer. Hy het moeite gemaak, soos ek gesê, en ook dan saam met hulle geëet. En in die Lukas evangelie is dit veral iets wat beklemtoon word. Keer op keer, soos oral waar hy kom, sit hy om 'n tafel en hy eet saam met mense. Ons sal later byvoorbeeld lees in Lukas 19, die bekende verhaal van Jesus wat vir Saggeus in die boom raak sien. Saggeus wat ook 'n tollenaar is. Ook dan iemand wat van was, gesien is as iemand wat mens nie eintlik weer gesien word, wil praat, op die tyd was wanneer hy veral nie, as mens 'n rabbi, 'n skrifgeleerde, iemand is wat besig was met die woord van God nie. En Jesus sien vir Saggeus raak, en hy sê, vandag gaan ek tyd by jou aan huis spandeer. En dis inderdaad wat Jesus ook dan, Jesus sit by hom, Jesus eet saam met hom, en verander Saggeus se lewe, soos ons weet. Dit is wat Jesus gedoen het, dit was Jesus se bediening, en so leer ons ook iets van God se hart. En dit maak die fariseërs en skrifgeleerdes kwaad. Hulle is geïrriteerd. En inderdaad, soos die tekst dan ook mooi sien, word hulle by hulle self en sê, kan dit wees dat hierdie Jesus, die rabbi, tyd saam met sondaars spandeer. En dit is precies seker hoe dit daar gewerk het. Ek het so gedink, aan die een kant word het maklik gewees, dat ek so miskien gedink het, so ek is in myself gesê, en die Jesus dan hoor, of weet, bro, hy is immers God, en dat hulle geskok is, en ek kan glo dat Jesus weet, wat hulle in die geheim met mekaar sê. Maar ek dink amper wat eerder dalk gebeur het, is dat Lasprus hard gepraat, en Jesus baie duidelik laat verstaan het, dat hulle nie gelukkig is, met wat die aan gebeur is. So ek kan soms so sien, dat hulle so tussen hulle self praat, en soos mense dikwels maak, Jesus hoor, en baie duidelik te weet kom, dat die hele goedkeuring wegdra nie, dit nie kan wees, wat besig is om te gebeur, op onmoeilikheid, en die hele goedkeuring, veral dan as die godsdienstige leiers wegdra. Goed, en Jesus weer aan wat hulle sê, en hy draai na hulle, en hy spreek hulle dan ook aan, en mens amper dink dat Jesus ook dan hier hulle berispe, en uitspreek teenoor hulle, en
hulle die waarheid vertel, sommer reguit rondheid. Maar Jesus is 'n storieverteller. Jesus praat in gelykenisse. Jesus hou daarvan verhale te vertel. Verhale wat ook dan mense se harte aan kan verander. En hy begin dan om vir hulle die verhaal van die verlore skaap te vertel, en ook dan die verhaal van die verlore muntstuk. Nou, dis eintlik fascinerend dat Jesus dan hierdie verhale spesifiek aan die Fariseërs en die skrifgeleerdes vertel. En as mens dit aanvanklik lees, dink mens dit is net is, en as jy weet, so sien wat Jesus daar probeer sê, maar ek dink dit is belangrik om die radikaliteit ook dan en amper is al die ironie van Jesus se twee verhale, die karakters wat hy dan ook gebruik, te sien en te verstaan. Soos ek gesê het, was daar 'n sterk ook dan rangorde gewees in die samelewing georganiseer is in daardie dag. En as jy lees van die massas wat saamgekom het, word dan beskryf as sondaars en tollenaars, so hulle is op die onderrond, en dan heel bo het ons die skrifgeleerdes en die fariseërs. En wanneer Jesus dan praat van 'n skaapwagter, van 'n herder, en ook van 'n vrou, het is belangrik om te sien en te weet dat wat hierdie rangorde van die dag aanbetref, die sosiale orde, hoe die samelewing saamgestel is, dat hulle self ook, die skaapwagter, beide die skaapwagter en die vrou, wat jy waarskynlik al hierdie was, en die tekst lees ons ook dan arm was, sal ook jou onder die sosiale orde bevind. So aan die een kant het ons die fariseërs, skrifgeleerdes, aan die hoë kant, en ver verby van hulle het ons die herder, die vrou en die weer. En het is belangrik om hier op te besef, die ongelooflike kloof, waar eintlik dis wat dit daar is. En Jesus gaan dan voor, eintlik dit is wel op speelse wyse, en hy vra van hulle, en hy vertel, en hy skiet hierdie situasie. Hy sê, 'n skaapwagter verloor sy skaap. 'n vrou verloor een van haar silwermuntstuk. En hy sê dan ook, die skaapwagter het eintlik 100, en het 1 verloor, en was dan 99 oor, en die vrou het 10 muntstukke, en sy het 1 verloor, en dan was die vraag, die amper op retoriese wyse wat gevra word aan die skrifgeleerdes en fariseërs, wat maak hulle? Nou, soos ek gesê het, dat hulle sal nie noodwendig insig gehad het in die lewens van, byvoorbeeld, die skaapwagter en die vrou. Hulle het self een kant besig gehou, so te sê, en het eintlik 'n baie gemaklike lewe geleef. Dit was geestelikes, intellektueles, gesit heeldag, die skrifte besig gehou, die volk het vir hulle gesorg. Ons lees byvoorbeeld die Matteus evangelie wat daar tempelbelasting was. En hulle het amper half nie oor die basiese dinge van die alledaagse bekommer. Wat het gedoen is ja, heel gemakkelijk eintlik dan te sit, hulle self besig te hou met die leer van die dag voortaan. En ja, dit is voor hulle, wat sou hulle doen? En mens wonder dan wat hulle daarop sou gesê, hoe hulle daarop sou gereageer het. En die een kant dink ek amper dat hulle antwoord daarop sou wees, ja, maar dat is 100 skape, en die persoon het 1 verloor, en ons 99 hoor. Ja, dit is sleg, en niemand daar nog een skape verloor. Maar sekerlik is daar nog 99 hoor. Sekerlik is dit nie nodig om alles te los, behalwe dan die 99, om die 1 skaap te soek. Dis heel waarskynlik aan die einde van die dag, dis donker te word, dis gevaarlik, dis koud. As al 99 oor is, waarom sal mens moeite doen eintlik dan om die 1 skaap te gaan soek. En dieselfde dan, jy waarskynlik by die vrou. So, die geld wat hulle gehad het, die silwermuntstukke, ons sien byvoorbeeld, jy kan sien op die volgende prentjie,
dis hoe dit gelyk het. Ons lees dat sy 10 silwermuntstukke gehad het. En dit was nie beskikbaar baie geld gewees nie. So, dis altyd moeilik om presies te bereken hoeveel dit was. Maar ons kan so sê dat dit dalk vir 'n arbeider, veral dan vir 'n vrou, 'n dag, eendags se werk was. En weer eens sou hulle dalk gesê, en dit was nie baie geld in die tyd, soos ek gesê, ons weet van die antieke geskrifte ook wat in daai tyd uitgekom het, dat byvoorbeeld soldate wat diens gedoen het, presies 10 keer soveel verdien het, en hulle dan, ons het dan ook 'n geskrif waar 'n soldaat van die tyd klaar en sê, mens kan amper nie lewe van hierdie bedrag geld, wat 10 keer meer was, as wat byvoorbeeld die arbeider die vrou sou. So sy 10 muntstukke en sy 1 floer is nie baie geld nie. Miskien sou die skrifgeleerde fariseërs gesê, niemand hou weer eens daarvan om 'n muntstuk met geld te verloor nie. Maar, sekerlik het sy in die huis verloor. Ons weet ook, dis aand sy met 'n lamp aansteek. Ons het nog 9 uur. Môre is nog 'n dag. Ons sekerlik kan ons op môre kyk of ons dit in die hande kry. En selfs as ons nie kry nie, wat is geen sonder muntstuk as dit verlore sou word. Hulle wat dalk in oorvloed en gemak geleef het, ek sal verstaan hoekom. En as jy die vraag wil vra, heel waarskynlik sal dit dink, ons een skaap weg word of een muntstuk weg is, dan los ons dit. Ten minste vir die volgende dag. Wanneer, sê Jesus vir my, wat het die retoriese vraag gevra, antwoord hy, amper so op in die aard van die saak, is dit wat die skaapwagter en die vrou doen, om wel te gaan soek, om wel, in die geval van die skaapwagter, alles te los, self in die 9 skaap, te kyk dat hulle op plek is, en dan in die veld in te gaan, wat jy waarskynlik in die tyd ook 'n gevaarlike saak daar was, om die een skaap te gaan soek. Dieselfde ook dan met die vrou, met 'n absolute dringendheid en 'n desperaatheid te werk te gaan, te vee, die lig aan te steek, die hele huis om te keer, maar hy een silwer muntstuk, so baie werk was nie, op te spoor. En gaan Jesus voor om te vertel vir die fariseërs en skrifgeleerdes. Hulle soek en hulle kry dan daar skaapwagter, skaap wat verlore is, en die vrou muntstuk. En wanneer hulle kry, is daar absolute vreugde. Ons lees, die skaapwagter sê, hy roep al sy vriende by mekaar, hy vier fees, en hy sê, my skaap was weg, en ek het dit weer gekry. Selfde met die vrou. Sy kry die munt, in te midde van die donker, sy die lamp aangesteek, soos jy waarskynlik nag, die bure slaap seker al, die mense almal, maak sy almal wakker, en sy roep haar vriendinne by mekaar, en sy sê, wees saam met my bly, want die muntstuk wat ek verloor het ek weer opgespoor. So wanneer ons die teks lees, wanneer Jesus die verhaal vertel, sien ons dat die rede waarom die skaapwagter die skaap gaan soek, en die rede waarom die vrou die muntstuk dan probeer vind, en op in 'n daling opspoor, is omdat alles belangrik vir hulle is, omdat het van ongelooflike waarde is, omdat hulle hele lewe in baie opsigte afhang van hierdie toekoms. Die skaapwagter, heel waarskynlik is 'n swerwers bestaan, niks in die lewe is nie behalwe vir die skape. Die skape was sy lewe. En dis hoekom dan, as die een weg is, hy inderdaad alles los vir die skape. Die vrou ook. Dit was heel waarskynlik daai paar muntstukke, was die muntstukke waarmee sy moes leef, waarmee sy moes kos koop, waar sy moes oorleef. Was nie baie geld, maar in daai situasie was dit ongelooflik belangrik en waardevol vir haar. En dis inderdaad dan ook, omdat sy met absolute desperaatheid, dringendheid te werk gaan, om die enkele muntstuk te vind. En kom Jesus dan vir die fariseërs, die skrifgeleerdes, en ook dan vir ons vandag sê, dit
is inderdaad die God is. Dit is inderdaad wie hy Christus is. Jesus is nie een of ander verhewe, onbetrokke, geestelike leier, wat ver verwyder van mense af is leef nie. Wat alles aan sy een kant af dophou en wag dat aan ons as mens besluit om hom te keer. Nee, Christus sê hulle vir die fariseërs ook vir ons vandag. Die radikaliteit hiervan hoor wanneer Jesus homself vergelyk met 'n eenvoudige skaapwagter of 'n arm vrou waar wiele weer, wat met absolute dringendheid en desperaatheid soek aan dit wat verloor, dit wat verloor is, totdat dit gevind is. En dit, liewe gemeente, is inderdaad dan die goeie nuus van die evangelie. Toe en ook nou vanoggend vir ons. Want sien, daar die enkele skaap of muntstuk in die verhale verteenwoordig, ek dink eintlik maar almal van ons. En in die storie ook die fariseërs. Om besef hulle dit. Weet dit. Daar sien ons net so interessant van die begintye af is hierdie beeld van die goeie herder, van Jesus as herder, wat die skaap soek en vind, en van die vroegste kunswerke wat deur gelowiges geteken en gemaak word. So in die derde keer byvoorbeeld, jy sien in die linkerkant is hierdie uitbeelde in 'n huiskerk gevind van die verhaal van die vrou wat daar hier Afrikaans goed beskryf. As mense raak almal van ons dink dikwels pad byster. Ons verloor ons weg. Ons tas rond in die donker. Soos Paulus sê, dit wat ons wil doen, doen ons nie. En dit wat ons nie wil doen nie, doen ons wel. Ons weet ook nie aldag wie ons is nie, en wat ons moet maak nie. Wat van ons gevra word nie. Ons beraam planne en maak of ons weet wat ons doen. Daar word immers van ons verwag vir al ons tyd om die hele tyd so half te leef en te maak of ons in beheer is, of alles oké is. Ons weet wat ons besig is. Maar het voel immers dikwels vir ons of ons in 'n doolhof, self in 'n doolhof bevind. Ons voel verlore, ons weet ons doen wat ons moet doen. Ons leef ver van God. Ons voel ook daaraan ver van God. Ons voel hier, heel dikwels soos daar die skaap in die verhaal, die minste daar weg is. Die vraag is dan, wat maak ons? Wat moet ons doen? Hoe kom ons uit die plek, ons self in die doolhof bevind? Hoe kom ons dit daaruit? En ek dink, dikwels ons as mense begin dan inderdaad dink, wat kan ons doen? Watter planne kan ons beraam? Wat kan ons lees? En soos die fariseërs van die dag, dink ons ook, ons voel daar ver van God, of wat kan ons maak om nader aan God te beweeg? Wat kan ons doen om nader aan God te kom? En dit baie, ek dink, te maak met hoe ons oor God dink. 'n God wat ver van ons op is, wat verwyderd is, hierin, soos ek gesê, wat sal sit en kyk hoe die wêreld afspring, vir ons wag om die regte dinge te dink en te doen en te sê, sodat ons eventueel vir God kan vind. So ons is op soek na God, en wanneer ons die regte dinge dink en doen en sê, kan ons hooplik dalk die dag
ons God vind. As jy in die gelykenis wat vertel word, is dit baie duidelik. Die muntstuk soek nie die vrou nie. En dit is ook nie die skaap, maar die skaapwagter soek. Nee, dit is andersom. Die skaapwagter soek die skaap. En dit is die vrou wat die muntstuk soek. En die geel vind. En so is dit ook met God. In Christus, die Gees. God die enig soek ons, roep ons, en hou nie op tot ons gevind is nie. Want sien, ons behoort aan hom. Ons is syne. Die liefde wat God vir ons het, dring God om met absoluut, met die desperaatheid en dringendheid van 'n skaapwagter wat vir 'n skaap soek en 'n vrou wat vir 'n muntstuk soek, ook vir ons te soek. En God hou dan aan en roep ons en sien ons en soek ons en kry ons dan ook. En wanneer dit gebeur, is dit presies soos die skaapwagter, miskien kan die een prentjie teruggaan. Die skaapwagter wat die skaap, nie net die skaap vind nie, maar die skaap wat vashou, in sy arms neem en absolute vreugde het omdat hy die skaap gevind is. En dit is inderdaad wat God in Christus doen. Christus vind ons, soek ons nie net nie, maar Christus vind ons en wanneer Christus ons vind, neem hy ons in sy arms, hou ons vas. En sê, jy is inderdaad myne. Jy hoort aan my. En dit is inderdaad dan, die grootste troos wat ons het. Ook dan in tye, van ons ver van God af voel. Van ons nie meer mooi weet wat ons dink en doen, wat ons dink en doen en sê. Wanneer ons onsself in die doolhof bevind. Dis die feit dat ons nie God soek, maar dat God actief vir ons soek. Dat God, met alles weet wat hy is, deur die liefde vir ons gedring word, om ons te vind en ons vasthou en saam in die hemele, die engele in die hemel te verheug in die feit, dat ons kry. Al wat ons dan kan doen, en moet doen, is om ons afhanklikheid van God te besef. En te weet, dat hy ons sal vind, en dat hy ons sal red. Ons enigste troos, soos die Heidelbergse Katekisme sê, in lewe en dood, is inderdaad, dat ons aan Christus behoort. Ons Christus sin is, en dat ons nooit sal los nie. Dat hy altyd, elke dag, weer en weer, ons sal rig, ons sal soek, en ons sal vind, en in sy liefde sal ontvou. Christus soek ons, en hy vind ons, en dan gee ook dan inderdaad sy lewe vir ons. En dit is dan hierdie rede dat Jesus verklaar en sê, ook dan vanoggend vir ons, en aangaan met die volgende skrywe 2 aan, dat hy die goeie herder is. Jesus sê in Johannes 10:11-17, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken. En ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister. En hulle sal een kudde wees en een herder. Die Vader het my lief, omdat ek my lewe aflê. Jesus as goeie herder gee inderdaad ook, soos ons in die Vrydag en Paastyd vier, sy lewe vir ons.
en weer dit te doen, red hy ons, en bring hy ons terug in die arms van die Vader. En dit alles, liewe gemeente, gebeur absolute genade. Ons kan niks doen om dit te verdien nie. Ons kan niks doen as minstukkend skaap, kan nie die skaapwagter of die vrou vind. Ons kan maar net sag ook maak, God sê, lees ons en luister vir die stem van die herder. En weet, God sal ons nie los nie. God hou aan in Christus deur die Gees. Ons te soek en te vind, homself oor ons te verheug. Here, baie dankie dat ons vanoggend ook, saam met die massas, skare van destyds, ook die fariseërs en die skrifgeleerdes, by voete kon sit en hoor, hierdie verhale wat ek vertel. Here, dankie dat ons vanoggend kon hoor, dat U inderdaad nie ver is nie, Here, dat U inderdaad nie afgesonder van ons lewe, dat U nie bo neerkyk op ons en so, dat ons wag, dat ons na U toe kom, Here, maar dat U inderdaad soos 'n skaapwagter die verlore skaap soek, en soos die vrou die verlore muntstuk soek, omdat dit van ongelooflik belangrik is en waardevol vir elkeen van ons, Here, dat U ook so vir elkeen van ons soek. Here, dankie dat U ons ongelooflik lief het. Here, dankie dat U oor ons verheug. Here, dankie dat ons in U behoort, en omdat dit die geval is, weet ons dat U ons nooit sal los nie. Dat U keer op keer, elke dag opnuut, Here, na ons nader, en ons in die arms omvang. Here, dankie dat U ook as skaapwagter, as die goeie herder, U lewe vir ons aflê. Here, dat ons juist daarin weet, dat ons gevind word en tuis kom. Maak ons op wat ons doen, Here, dat ons keer op keer vergewe en red, en U absolute liefde ontvang. Here, ek bid dat U ons help ook dan so te leef in die week wat kom. Here, help ons dat ons sal weet in alles wat ons doen, dat ons aan U behoort, dat ons U kinders is. Here, en dat alles wat ons het en alles wat ons doen, Here, aan seën ons en help ons ook dan om soos skape om U gehoorsaam is en U stem hoor te leef. Amen. Gemeente, ek nooi julle dan uit, ons na die liefdesgawes opneem.
dankie dat ons vanoggend kan sê dat alles wat ons het, en alles wat ons is, aan U behoort. Here, ek bid dat U ook dan die liefdesgawes, offergawes wat ons vanoggend aan U gee, sal gebruik om U koninkryk te bou. Goed, gemeente, ons gaan afsluit met die laaste lied, lied 510 vers 1, 2 en 4, genade onbeskryflik. So ek dink die boodskap vanoggend as ons hierdie gelykenis lees, is inderdaad dat alles inderdaad net genade is. En die derde gelykenis wat ook dan saamkom, vertel van die verlore seun wat weer tuis kom in die Vader se huis. In die vroeë kerk het ook dan gesê dat hierdie drie gelykenisse ons iets vertel van die God, van die drie enige God. Christus soos die herder wat ons soek, vashou, ook sy lewe vir ons aflee, ons in sy arms neem en so die bered. Die Gees soos die vrou wat 'n lig aansteek en so ook 'n lig in die wêreld, ook in ons eie lewens en ons harte aansteek, soos ons dan ook dan gevind word. En die Vader is inderdaad die een, nadat Christus en die Gees ons vind, en ons thuis bring, wat ons ontvang, die feesvier, want ons is inderdaad weer thuis. Kom ons staan en ons sing ons genade onbeskryflik. Goed, vers 1, 2 en 4. Gaan en weet, ook dan in hierdie week, dat God drie-enig jou oneindig lief het. Soos die skaapwagter na sy skaap gesoek het, en die vrou na die muntstuk gesoek het, sal God ook in Christus deur die Gees hierdie week na jou nader. Soek, en jou vind, en jou vashou, en homself in jou verheug. Want jy behoort, jy